Draai om jou sente. Elke korrel tel. Elke druppel tel. Ons gesels hierdie week oor grondanalise, maar ons vat dit verder. Ons gesels oor bekalking, kunsmis en wisselende toediening. Die beginsel van bekalking is om ons grond pH in die eerste plek reg te stel. Ons moet gaan kyk na in 'n jaar soos wat nou voorlê, waar insetkoste verseker 'n knyptang op ons winsgewendheid van die veral graanprosente gaan plaas. Ek dink die goeie ou dae van net 'n produk ontvang en dit gebruik soos wat ons in die verlede gedoen het, is vir goed verby. Maar die gesprek kan verder gaan oor hoe kies jy die regte tegnologie. Die eerste manier is om te kyk hoeveel rand die tegnologie my gaan spaar en nie te kyk hoeveel rand die tegnologie vir my meer gaan inbring. Tech Terrein, hierdie week saam met my Theo Foster, aangebied deur John Deere.